deel van jou gemeenskap. Bok Radio ook op Bok TV. By my in die ateljee het ek 'n pragtige dame. Sy is 'n slim vrou. Sy gaan ons 'n bietjie meer vertel van die Beenmurg register. En Marike van Wyk is een van daardie vrouens wat as jy met haar begin praat dan dit is die kennis vloei somme net en loop somme net uit haar mond uit. Marike, baie dankie dat jy hier by ons is in die ateljee. Hallo Nadine. Baie opgewonde om te hoor wat die Beenmurg register alles behels en hoe al hierdie dinge werk. Vertel ons van die registrasieproses, somme van die register self en hoe die proses werk asseblief. Ok Nadine, weet jy die SABMR is gestig, dis nou die Suid-Afrikaanse Beenmurg register, ons praat van hom as die SABMR. Hy is gestig in 1991 deur die weile professor De Tooy en professor Jacobs. En dis nou vir die laaste 33 jaar wat ons hard aan werk om vir pasiënte met bloedsiektes, spesifiek goed soos leukemia en limfoma, stamselskenkers te vind. So die eerste ding wat mense aan dink is Beenmurg stamselskenkers, dis 'n vreeslike naald in jou rug. Gelukkig genadiglik is dit nie meer hoe dit werk nie. Ons is geregistreer by die World Marrow Donor Association en ons is 'n ten volle geakkrediteerde maatskappy. Een organisasie. Ons is by Groteskuur Hospitaal geleë en ons het ook 'n kantoor in Umhlanga in Randburg. En dan dis nodig vir my om vir almal te verduidelik hoekom het ons 'n register hê. 30% van pasiënte vind 'n skenker binne in hulle families. Vir die ander 70% van pasiënte benodig hulle 'n vreemdelingshulp. En dis waar ons inkom. Dis waar almal inkom. En op hierdie stadium is die kans vir iemand om 'n skenker te vind 1 uit 100.000. En daai kans raak kleiner vir 'n pasiënt van kleur. So om te registreer, ons soek mense tussen die ouderdomme van 16 en 45 wat 'n gesonde lewenstyl handhaaf. Hulle vul 'n online vormpie in, dan gaan dit deur 'n goedkeuringsproses en dan as dit nou alles klaar is, dan kry hulle 'n DNS monster. Dis soos CSI, wat jy die wangdempertjie so in jou wang sit. Al daai inligting word op die database ingesit en dan wag ons saam om iemand se lewe te red. Dit is nogal 'n proses. Ek bedoel, ek kan my eie maat, Beenmurg skenking gehad baie jare gelede en dink mense het 'n persepsie in jou kop van hoe dit werk. Jy weet hoe werk die skenkingsproses self. Jy weet, ek dink net om dit bietjie 'n prentjie aan dit te sit. Kan jy dalk sê die pasiënt kom nou aan, dan is daar die voorbereiding. Vertel ons net bietjie meer oor hoe lyk dit? Hoe lyk daai stemsels of daai die beenmerg? OK, so dit alles gaan oor DNA, DNS. Dis waaroor dit gaan, nie oor die bloedgroepe nie. So jy dink aan nie aan bloedplaatjies nie, maar die DNA self. OK? So dis nie beenmerg wat jy in jou been kry nie. Ons is agter die stamselle aan. So ek weet nie of dit jou vraag antwoord. Dit kom in die vorm van 'n sakkie. Ja. Dit kyk wanneer ons dit uithaal, dit is soortgelyk daaraan om bloedplaatjies te skenk. So ons gaan in, ons trek die bloed uit en dit gaan in 'n masjien in wat dan die bloed en die stamselle verwyder van mekaar. Ons hou die stamselle. Dit lyk letterlik te so 'n sakkie, so dik vloeistof en dan gee ons jou bloed vir jou terug. En daai stamselle gaan dan binne 73 uur na die pasiënt toe en word dan vir die pasiënt ingebring. Die pasiënt lê dan daar in hierdie die selle word dan of die DNA wat jy nou sê dit word dan in die liggaam in opgeneem, reg? Deur soos iets wat soos 'n drip lyk. Ja. Ja. Dan wil ek jou vra die neeweffekte. Goed, die neeweffekte vir 'n skenker. Ja. Dit verskil maar van pasiënt tot pasiënt. Sommige mense is 'n klein bietjie meer kleinserig as ander. Maar gewoonlik gaan dit gepaard met griepsimptome. Party mense het al gesê hulle beendere is bietjie seer, bietjie lyfseer. Dit hou nie vreeslik lank nie, so 'n paar dae. Maar voor die skenkingsproses kry hulle medisyne. Onthou, ons produseer stamselle daagliks. So ons kry, die skenker kry dan vir 5 dae 'n reeks inspuitings wat die stamselle wat ons reeds produseer meer maak en in die bloed uitstoot. En dis dan daai stamselle wat ons vat. So ons vat nie al jou stamselle nie. Jy het nog jou eie stamselle ook wat jy nodig het om te oorleef. So dit is maar dit verskil maar van pasiënt tot pasiënt.
Marike, ek dink dis so wonderlik dat julle hierdie werk doen en dis wonderlik dat ons bewusmaking rondom dit kan doen. Jy weet, ek dink daar's baie mense daar buite wat met hierdie behoefte leef en julle self help tussen 8 en 12 pasiënte 'n jaar met hierdie skenkings. En ek bedoel, dit het 'n hoë koste. En vir julle om fondse te in, ek kan my net voorstel, julle moet konstant besig wees met inisiatiewe. Vertel ons bietjie meer van die fondse. Ek gaan na dit gaan ons gou 'n liedjie luister en dan gaan ons gou verder praat. Doodreg. Ja, die hele proses is verskriklik duur. Jy kan mos nou dink. Heel eerste befondsing vir die DNS toetse. Want ons vra nie vir skenkers 'n sent nie. Ons kan nie vir skenkers betaal nie, maar ons vra hulle nie 'n sent nie, ons dra al daai kostes. So iemand moet vir daai betaal en ons is 'n nie vir profit organisasie. Ons word nie deur die regering ondersteun nie. So ons is afhanklik van mense wat ons help. Van skenkers wat vir ons finansiële skenkers wat ons help. So ons het twee programme. Die een is die vir die skenking van daai DNS toetse. En dan die tweede een is ons het ook 'n program met die naam ons Patient Assistance Program. Pasiënt bystand program. En met daai program help ons pasiënte en hulle families om die koste van 'n skenker en van die oorplantingsproses om dit te verhaal. So ons het altyd mense nodig wat kan help en befondsing soos by enige ander organisasie is ongelooflik belangrik. En dit is een van die goeders wat mense wat nie kwalifiseer nie ook definitief kan betrokke raak. So gesels Marike van Wyk van die Beenmurg Registrateur of Beenmurg Register eerder. En ek wil nog gou by haar 'n laaste vraag hoor. Marike, jy het nou vroeër dat ons gou gesels oor skenkers of potensiële skenkers wat nie in ag geneem kan word om te skenk nie. Wat sou die rede wees hiervoor? So daar's 'n verskeidenheid van goedjies, medies is gewoonlik die grootste rede. Skenkers moet tussen die ouderdom wees van 16 en 45. Oor 45 begin dinge 'n bietjie gevaarlik raak. Ek weet nie wat die Afrikaans is daarvoor nie, 'n BMI. Dis reg. Van onder 40. Okay. Dis belangrik. Is dit 'n body mass index? Body mass index, ja. Yes. Okay. En dan dat jy as jy self bloedsiektes het, kan jy dit nie doen nie. En dan as jy ernstige asma het, dis nou maar 'n paar goedjies, as jy swanger is, kan jy nie. Dan moet jy nou eers 'n bietjie van 'n riskansie gee as jy borsvoed, ja. Daai klas van dinge. So daar's 'n hele reeks van goedjies, maar dis grootliks medies van aard. Marike, as mense betrokke wil raak, waar kontak hulle vir jou? Alrite, so julle kan eel eerste gaan na ons webwerf toe, is www.sabmr.co.za of julle kan ons skakel op 021-447-8638 of julle kan op ons sosiale media kyk @SABoneMRidge. Baie dankie. Ek het heerlik saam met jou gekuier. Ek hoop jy het 'n fantastiese dag verder. Dit dan Marike van Wyk van die Suid-Afrikaanse Beenmurg Register. Bok Radio. Ook op Bok TV.